Miss your voice, miss your smile, everything about you worth the while. Always wondering where you are. I hope you're with us, near or far. Many questions unanswered, I guess we'll never know. But now you belong to ons deur die woord om troos vir ons en
bietjie, kom ons sing eers net die eerste twee verse. Dan gaan ons later in die einde die laaste drie verse sing. Kom ons staan en sing ons lied 602 net die eerste twee verse eers saam. Is die
kant wat ons hierdie dood moet sê, hierdie kant van die graf word ons nog met hom gekonfronteer. En maak die dood dit vir ons moeilik en swaar daai jaar. Ook hartseer. Ons het nie 'n fout om hartseer te wees. En te huil ook wanneer mens iemand verlang wat jy lief was, wat dood is, wat nie meer daar is. Dus die dood maak ook ons hartseer. Die dood wat ons in die sekere sin ook om sê, want daar is 'n stuk onvoltooidheid in hierdie wêreld, in hierdie lewe. Die dood wat ons om sê, ons het nog nie alles gekry wat ons wil gehad het nie. Die dood wat ons om sê, dat dit wat ons hier in die sekere sin om twee gesing het, dis nog nie in sy volheid binne maar hier by ons nie. Dis die een kant oor die dood, sy finaliteit, dat hy van ons kom, merkter aan die gebrektheid, die onformaatheid van die wereld. Maar as gelovig is, moet ons vanmorgen ook vir mekaar kom sê, maar daar is toch ook iets van die dood gedoen. Jesus het die dood doodgemaak. Jesus het die dood oorwin. Die beeld wat Paulus hier gebruik, is die beeld van een anger. Nou hier in die Karoo ken ons allemaal skerpioene, ons is bang vir 'n skerpioen, want 'n skerpioen is 'n giftige anger, en as jy om daai anger kan steek, jy kan vir jouself doodmaak, maar dit brand verskriklik en dit seer, as 'n skerpioen jou met daai anger gepik het. Paulus kom hier en kom sê, die dood se anger is gekry. Die dood het nie meer 'n anger. So die dood kan nie meer vir ons pik nie. Die dood kan nie meer vir ons doodlik, kan nie meer vir ons doodmaak. Hy maak nog vir ons hartseer. Hy laat ons nog huil. Maar hy kan nie vir ons meer doodmaak. Sy anger is getrek. Jesus het hom gewen. Vir 3 dae het gelukkig op die duivel gesterf was. Vrydag middag het Jesus gesterf. Nou kyk die duivel in sy arms gehou en gesê, so ja, ek het gewen, ek was sterker as God. Maar op 'n Sondag môre, 3 dae later, kom daar 'n paar vrouens by Jesus se graf aan. En as hulle by die graf kom, dan sien hulle die graf is weer weggehaal. En dan sê hy nie meer vir hulle, Jesus is nie meer. Jesus het opgestaan. Jesus het nie meer. Daar die duivel, daar die enkeltjie by die duivel geplaas. Daar is die wedstryd verby. Daar staan die telbord vas. Kyk wat staan op die telbord. Jesus het gewen. Jesus het gewen. Daarom is ons, as ons nou al twee van hierdie goed kyk, dat ons weet die dood wat ons hartseer swaar, lewe die tyd keer maak, maar dat Jesus die dood gewen het, kan ons toch ook, wanneer ons nou by jou kindkomt as hierdie is, by jou begrafenisdienst, waar jy op afskeid neem van jou ma, is daar 'n traan in ons hart ook geklindig. Hartseer, maar ook hoop. Pyn, maar ook vreugde. Omdat ons een kant weet, dat wie na sy aardse pad bestaan, maar omdat ons die ander kant ook weet, die Here gaan het verhaal opstaan. Paulus doet nogal moeite in hierdie hoofstuk om een paar beelde te gebruik van wat tot ons gebeur wat ons sterf. Een van die bekendste beelde wat hy hier in die hoofstuk gebruik is die, en julle kom nou in die Vrystaat en allemaal, is die beeld van een saadkorrel. En allemaal, ons weet allemaal hoe lyk met die diepe. So klein die diepe aan ons grootste mense naal. En die boere het in daardie diepeetjies hier in December in die grond gesit. Nou dit verskriklik baie kom reën, ons sal maar kyk wat gebeur, maar as dit 'n goeie jaar is, dan gebeur daar 'n wonder met daai diepe. Dan gebeur 'n wonder met daai diepe. Wat gebeur met die diepe as dit in die grond is? As jy kom met 'n paar dae weer daar kom, wat sien jy dan? Wat sien jy dan? Wat kom aan jou grond uit? 'N plant, 'n groen plant, en hoe hoog daar staan jy voor regop, staan voor regop. Daai wilies raak nou, wat is jou naam? Werner. Daai wilies raak nou hoe so haak in die sien vir staat, dat jy nog hoor. En alles begin by so'n klein met die pijtje. Alles begin by so'n klein kreeteer met die pijtje wat in grond geplant is, en dan kom hy prachtige plant weer daarna. En dis wat Paulus hier sê. Hy sê, ons aardse lewe is pas so'n klein pijtje. Ons aardse lewe is pas so'n klein saadkorrel, dit is nietig, dit is gering. Dit gaan gauw voorby, 82 jaar, in die geval van Elwina. Maar die Heere vat ons aardse lewe en hy plant ons in die beeld soekaar gebruik. Hy begrawe van ons, die dag gebeur aan die wonde. Maar dat staan in ons op, as het die Heere mens. Hy prachtige mini plant, wat in die klein keer mini plantje kom, kom die prachtige plant, wat groen is en wat groot is en wat mens verder kan sien. En Paulus sê, dis wat met ons
jy ter sterwe kom, dan vat die Here die ou afgebreekte liggaam. Die ou afgebreekte liggaam wat in die ouderdom krom gemaak word, of deur kanker, of deur 'n hartaanval, of deur 'n motorongeluk vernietig word. Dan vat die Here hierdie ou afgebreekte liggaam en dan verander hy hierdie liggaam in 'n nuwe verheerlikte liggaam. Wat nie net 82 dae gaan hou soos die ou man nie, maar wat vir ewig. Wat vir ewig. Dis wat ons nou gebeur, sê Paulus in hierdie gedeelte. Dis die wonder wat met elkeen van ons wag en wat in die mense lewe gebeur. Daarom is dit so 'n geweldige troos ook om as gelowiges vanmôre te weet die lewe stop nie hier nie. En Pieter, ek en jy en Werner was nou hier by die nisvuur. Oor 'n tydjie gaan die maase af daar gebeur waar dit nou klein oud gesien. Haar lewe stop nie daar. Haar lewe stop nie daar. Die Here gaan haar opstaan met 'n heerlike liggaam wat vir ewig sal leef. En dis ons almal se troos. Dis ons almal se troos om dit te weet. Om te weet dat die Here dit my verby sal doen. Om te weet dat die Here vir my sal terug opstaan. Om te weet dat die Here vir my met 'n heerlike liggaam die ewigheid sal sit en sal instuur. As 'n mens dit weet, sê Paulus ook hier, dan kyk 'n mens anders na die lewe. Dan kyk 'n mens anders na jou dood. Maar besef vir my so op, my lewe is nie om te werk. Ek het 'n toekoms, 'n ewige toekoms. Ek lewe net vir 80 jaar. Daar's my toekoms, 'n ewigheid wat voor my lê. Das nie die dood nie, die einde van 'n tevergeefse gesig nie. Nee, das die dood net 'n deur in die waarheid ek sag, van een deur na 'n ander deur. Nog 'n beeld wat gebruik in die nag, as ek 'n mens mos 'n kers aan die brand, hè? Die nag as rondom is donker rondom ons is, dan steek ons 'n kers aan die brand sodat ons kan sien. En dan as die son opkom, wat maak die mens dan met die kers? Dit wie begin dit raak nie uit. Hæ? Ons son blaas dood as die son. Ons aardse lewe, sê Paulus in Sekerse, is ook maar so 'n kers aan. Wat net vir 'n tydjie hou. Maar wanneer die son opkom, wanneer Jesus weer kom, as dit nie nodig is om ons op te brand nie, dan word ons aardse lewe uitgeblaas. Want die son is daar. Die son is daar, wat dan lig gee. En dis ook wat met ouma gebeur het. Ouma is 82 jaar verby. Die Here het haar gemaal. Toe die Here haar gemaal, het hy haar aardse lig uitgeblaas. Maar nou is die son hier. Nou gaan sy opstaan met 'n verheerlikte liggaam wat vir altyd sal leef. As julle môre ook, as julle vanoggend terug lê en julle kinders praat met julle werkende Pieter, nog later weer, as hulle vra oor die dood, as hulle met julle praat oor hom, as jy ook onthou nou 'n kind, dan moet ons sy eie dood ook, want hulle word daarmee gekonfronteer. Dan is dit 'n troos vir ons kinders van hier, van mense. Dat ons vir ons kinders van mense gaan sê, onthou my kind, ons het kinders van Here. Ons gaan nie dood. Ons dood is net 'n deur waardeur ons staan. Aan hier lewe, na nie belewe, wat van God heen gaan doen. Ek dink is belangrijk wat ons kinders daar moet troos en tel, op hulle dag te doen en dag. Natuurlijk mag ons hartseer wees, en natuurlijk mag ons huil en ween. Die Here, het sê, was self hartseer by Lazarus, sy vriend se graf, maar ons is nie hartseer soos mense wat geen hoop nie. Ons weet hier is die einde nie. Ons weet die Here sal vir ons opstaan. Die oorwinning in Christus het dan ook die lewe van sy tevergeefsheid beroof. Die dood wil ook vir my en vir die oorste, die feit dat Jesus die dood gewen het, wil ook vir my en vir jou kom sê dat ons nie meer na hom moet werk kan wees. En Paulus sê ook hier, wat sy lewe is om te werk? Hy sê, lewe in diens van die Here. Wy julle ten volle aan die werk van die Here toe, omdat julle weet dat julle arbeid in die Here nie tevergeefs is. So wat Paulus hier kom sê, is dat die lewe wat ek en jy vir die Here leef, dis 'n lewe wat nie te werk is. Die lewe wat ons vir die Here gee, is 'n lewe wat gaan staan hou. Dis 'n lewe wat ewig sal hou. Maar 'n lewe wat jy net vir jouself leef, jou eie sak, net vir jou belange, dis daai soort lewens wat dit beteken. Dis daai soort lewens wat nie ewigheidswaarde het nie. Nee, sê Paulus, ons moet standvastig en onbreekbaar wees. Ons lewe vir die Here gee, dan lewe. Ek wil hierdie dinge ook so onder naam ding. Dink oor wat sy alles vir julle gesê het, wat sy vir julle geleer het, die pad wat sy vir julle gewys het. Dink oor hoe sy julle op julle gepraat het oor
ook veroorsaak dat hulle lewe nie vergeef was. 9 jaar na in. Pieter, Werner, Christel, mag die Heer ook julle troos. Mag die Heer ook julle die naam genade gee, om met soveel dankbaarheid om terug te dink aan julle ma. En mag die Heer ook julle die genade gee, om ook met elkaar te doen. Christel, die oudste, nee, dat jy die oudste doen, Pieter, jy die verantwoordelik het is jou, en jy moet saam met julle met elkaar blijven. Dat jylle mekaar behel, dat jylle mekaar belang stel, dat jylle mekaar sy jaarsnaal onthou, sy moet in tyde in die kring, dit is nou jou taak, jy maas jy nou meer, nou meer naam, dit is nou jou werk om dit te doen, maar die Heer is ook jou kracht hier, om dit so te maak. Broers en sisters, kinders, kom ons weet, in die begin van die jaar, Jesus is die sterkste, Jesus is die sterkste, en niks wat die duivel in ons kan doen in die jaar, kan vir ons van Jesus werken, want nou, het om net vanochtend gepraat oor die dood, maar daar is nog een klomp ander goed op oor die duivel kom, die droogte, of hartseer, of hoeveel het die mense te spanning gegooi word, of die jaar nie deurkom, of toets nie deurkom, of het die mense jou werk kan verloor, is het klomp goed wat nog met die mense kan gebeur. Maar in al die goed kan God het vir die duivel sê, Jesus is sterker gesê. Jesus is sterker gesê. Jy kan nie met my die Godse hand hebben. As ek nou maar net dink, hoe ons hier in Boudewes vir die droogte geworstel het, hierdie 6-7 jaar, wat die mense bestaan nie om te dink het, maar die Heere het ons vergeet, die duivel is hier nou maar baas hier van die roep, die Heere het op ons kan wees, nee, ek het hierheen in my hand, ek het hierheen in my hand, die duivel het nie baas te sê, so dis nie die woord nie, dis ook hartseer, dis ook zwaarheid, dis ook die leerstelling, en al die goed kan ons weet, die Heere is die sterkste, die Heere is die sterkste, amen, kom ons bid sê, Heere, baie dankie vir Alina sy lewe, en dankie Heere, dat ons vanmorgen ook haar lewe kan gee, en dankie dat ek ook vir haar kinders kan bid namens allemaal van ons. Heere, dat ek hier kan vraag, wil ek te troos vanmorgen, dankie ook vir die vrede wat in hulle hart kan hee, Heere, dankie vir alles wat ons van hulle maak kan onthou. En nou wil ek vir die vraag, bewaak hulle ook, gedag veilig op die pad, waar hulle ook morgen weer moet werk, en die kinders die school moet wees, Heere, wil ek vir hulle veilig blij, en ook veilig bewaar, en weer bring by die huis en by die huisjes. Heere, dankie dat ons kan bid vir die jaar, vir die school, vir die politiek, vir die reen, vir alles, Heere, dat ons vir die kan verhou vast van ons, en draag van ons ook in die donker en die onbekende jaar, dat voor ons heen. Dit vraag ons van jy vandaar, amen. Ek wil graag die bekrachtes op die julle lees, daarna gaan ek die familiebrief lees, en dan gaan ons die rest van die politie van begin 2 sing, maar kom ons luister eerst na die bevraagings van die formulier. Geliefdes in Heere Jezus Christus, ons Hemelse Vader het so beskik, dat Albina Annie Otto hierdie dood van ons weggeneem is. Hoewel die dood van die geliefde een groot verlies is, waar die ons nie bedroef word, kom geen die Heere self sy troos en sy bevroeging aan ons. Hy het vir ons beloof dat ons smart sal verlig, dat hy vir ons met sy liefde en kracht sal bystaan, en dat hy verder met ons sal gaan. Heere Jezus het ook gesê, ek is die opstanding in die lewe, wie in my geloof sal lewe, wil het hy ook gesterwe. Weer die opstanding met Jezus die dood oorwin, en kan hy geloof dat hy door doodwaardes oorwinning, doodwaardes oorwinning. Ons treur vanoggend, maar ons treur nie, soos ander mense wat geen hoop het nie. Weer die dood, roep voor die ongelovige mense op verkeering, en sy kind wat 'n nuwe toewyding. Jezus het vir ons in die kruis gesterf, is dat ons nie meer vir ons jaar lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en vir ons opgewek is. Daarom sê ons saam met Paulus, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, kom ons voor van die Here, en in hom kom toe die eer en die heerlikheid, tot in alle eeuwigheid. Amen. Kom ons staan nou, dan sing ons van vers 3 af tot by vers 5 toe, 3 tot 5 van die 602, kijk die 5e vers sê oorwinnaars, ons is oorwinnaars, kom ons staan, lied 602 vers 3 tot 5. MUZIEK
stem het stil geraak toe God geroep en sy wil bekend gemaak is. Ons weer agter bly sal berus dat God se wil die beste is. Ons streef nie sonder hoop nie, maar verheug ons in gedagte dat ons eendag weer saam sal wees. Met droefheid van haar kinders, haar kleinkinders en al haar familie en haar vriende. Die Here sal vir julle as familie seën. Die Here sal vir julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn. Die Here sal vir julle genade wees. Die Here sal julle gebede hoor. En hoor die laaste gebed. Die Here sê, ek sal vir julle vrede gee. Ek sal vir julle vrede gee. Dis nummer 6 vers 24 tot 26. Maar die Here hierdie 6 gebede vir jou. Die laaste is nie net die belangrikste. Vrede. Vrede. Tears.